Beskou die selnotasie van 'n galvaniese sel. Watter halfreaksie vind by die positiewe elektrode plaas? Die korrekte antwoord is A. Nou 'n maklike manier om hierdie te onthou, as dit kom by elektrolitiese selle, onthou elektrolitiese selle, dis die einde van jou chemievraestel, tyd is min, wat doen jy? Jy begin paniekerig raak. Positief is die anode, negatief is die kathode. Maar hierdie is nie 'n elektrolitiese sel nie, dit is 'n galvaniese sel. Dis die tweede laaste vraag. Paniek is nie nodig nie. Wat is die teenoorgestelde van paniek? Antipaniek. En nou kan jy sien, positief is die kathode en negatief is die anode. Hierdie vraag vra dat ons kyk na die halfreaksie by die positiewe elektrode. En ons sien nou net, positief is die kathode, red cat. Ons weet reduksie gaan hier plaasvind. En as 'n mens kyk na selnotasie, dan weet jy, ons het die elektrode vir die anode, dan die anode se halfreaksie, ons het die soutbrug en dan het ons die kathode. En in hierdie geval word silwer-ione gereduseer tot silwermetaal. En dit is opsie A.